Ek gaan nou maak soos ek altyd maak. Ek gaan vir julle die natuur wys wat ek waarneem waar ek is. Is haar oefendraffie al. Hier is iets anders ook wat ek waarneem. Ek sien hier in die Ooskaap teen die see. As hier beeste is, is dit hoofsaaklik mofkoetjies. Hallo Gamefarm net. Ek gaan nou maak soos ek altyd maak. Ek gaan vir julle die natuur wys wat ek waarneem waar ek is. Ek is hier in Jeffreysbaai. Ons het bietjie by die kinders kom kuier gegaan hierso. Dag 1 van ons Jeffreysbaai kuiertjie. Dis nie 'n vakansie nie. Ons is nie op vakansie by Jeffreysbaai nie. Ons kuier by ons kinders. Dis nie 'n vakansie. En ek is hier op die strand. Kom ons kyk wat se interessante natuurwaarnemings maak ek hierso. Maar hier op die rotse is 'n tipe van 'n mos. En hier ook tipe van 'n mos op die klippe. Ek is nou nie seker is dit nou hoogwater of laagwater nou nie. Nou hierdie gras het ek nou aangeproe. Hy het natuurlik 'n sterk soutsee smaak eerstens. Tweedens het hy 'n bietjie 'n vrotterige vis smaakie, so hy gaan nie werk vir 'n slaai nie. En derdens interessant genoeg, maar ek proe hint van 'n rissie in hom. En die ander interessante waarneming, jy kan duidelik sien is iets wat hom vreet. Want hier bo kan die waterlyn en hy's gebreek op 'n manier dat jy kan sien dit nie 'n groeipunt nie. So ek dink is die voëls, want ek sien die voëls pik hierso. So nou die voëls vir julle wys. Onder die waterlyn is hy lank so. Is nie 'n visserige ding wat hom kom eet nie. Hierdie ou seemeeuwerige goed sit hierso. Ek weet nog nie wat. Seker maar 'n seemeeuw. En is 'n baie lekker dag hier in Jeffreysbaai vandag. Jy weet normaalweg is 'n verskriklike winderige plek hierdie. Dis nou al die tweede dag waar dit lekker windstil is. Baie lekker klimaat. En hierdie ou voëls se smaak, hulle sit hierso. Kan nie lekker sien nie, die son is in my oë, daar sien ek hom. Hier is 'n interessante waarneming. Is professor wat oefen. Hier is nog ander interessante goed wat ek vir julle kan wys. Hierso is 'n ander tipe plant wat hier groei. Hier's 'n ander tipe interessante tipe ding wat hier groei. Ek ken nie die goed se name nie. Nou nie juist hier by die see groot geword nie. En dan is hierso hierdie goeters. Ek weet nie wat noem jy dit nie. En hier is klein mosseltjies ook. Daar is ander plekke wat groot mossels het. Ek gaan 'n mossel lisensie kry dat ek bietjie mossels kan afhaal en maak ons 'n mosselpot, maar dis maar my waarnemings hierso. Ons kyk wat is hier nog wat interessant is. Aha, oefen professor. Die laat haar lyfie so fietser. Hier is iets anders ook wat ek waarneem. Hierdie is soos met sand gebou. Nie baie sterk nie. Daar is 'n groot ding. Ek sien daai goed is hulle is gebou met sand basies. Hulle lê maar net hier so. Ek weet nie, daar is seker maar goetertjies wat daar in lewe. Kom professor, laat jy fiks word professor. Laat jy fiks word. Is die Hells Angels op in die lug. Kom professor. Laat jy fiks word professor. Laat jy daai lyfie so fiets hou professor. Professor en Sion speel saam in die groep bietjie strand vlugbal. Kom professor. Kom professor. Strand sokker op St. Francisbaai.
Ek sien hier in die Ooskaap teen die see. As hier beeste is, is dit hoofsaaklik mofkoetjies, melkkoetjies. Slik met die melkwereld hier. Soos nou hier tussen Jeffreysbaai en iemands dorp so wereld. Of koekie. Professor is haar oefendraffie, haar ochend oefendraffie.